Baie welkom julle reg. Nou is ons besig met telgetalle. Eintlik is ons nie besig met telgetalle nie. Ons is besig met getalle. En getalle is awesome en dit is oral. En maak nie saak wat jy doen nie, jy is omring met getalle. Alright, so ek het die naweek het ons tennis gekyk byvoorbeeld. Die hele tyd hoor jy net getalle, 15 stroop. Jy weet, en so voort, so is 15 stroop, 30, 15, 45, 15, en ek bedoel, as jy skaak speel, dan praat jy van E6 en E8, en jy weet, die verskillende goed, hoe lang het jy dit gespeel, hoe lang het jy dit gedoen, hoeveel kost dit, hoeveel percent is dit afslag, die hele tyd is ons omring met getalle, en dit is wat getalle so awesome maak, maar ons moet ook weet, byvoorbeeld, net die basiese beginsel van, watse getal is ons besig mee, en groot rede daarvan is, byvoorbeeld, ons weet ook van verskillende kulture en waar vandaan mense kom, want as gevolg daarvan is daar sekere wette en reëls wat tel en hoe jy daai spesifieke mens sal hanteer as gevolg van waar hy vandaan kom en hoe word dit bepaal deur reëls en deur sekere grense wat gestel is. Wat vooraf, en dit is wat maak dat die een Afrikaans of Suid-Afrikaans is, en die ander een is Zimbabweer, ensovoorts, want dit is gevolg van die grense wat gestel is van die land. Alright, so, ons gaan nou gauw, gaan ek die getalle stelsel gauw met jou behandel. Nou, die getalle stelsel is soos die hele wêreld van getalle, en, want ons gaan 'n klomp methodes nou leer, hoe ons daai getalle met mekaar kan maal, met mekaar kan plus en minus, ensovoorts, maar ons moet weet met watse getal werk ons. En die heel eerste ding is die hele getalle stelsel bestaan uit jou reële getalle stelsel, en dan jou nie reële getalle stelsel, is amper soos jou imaginary, dit is jou sprookies getalle stelsel, ok, so dit is reël en nie reël, en my reële getalle stelsel bestaan uit byvoorbeeld, hier is my hele heel al van getalle, van my reële getalle stelsel, en reële getalle stelsel, word met 'n r aangedui. My nie reële getalle stelsel word met 'n r en so dingetjie aangedui. Dit beteken alles wat nie reël is nie, alles wat nie reël is nie, is nie reël. En dit val dan buite hierdie raamwerk. Dit is dan soos ek gesê het, die anglisisme is verskriklik, maar soos 'n imaginêre getal, dit is 'n imaginary getal. So hierdie is reële getalle. Alles binne in hierdie. Nou, jou reële getalle stelsel word opgebreek in twee dele. Jou rasionale en jou irrasionale. En so jou hele reële stelsel bestaan uit rasionaal en irrasionaal. My rasionaal word aangedui met 'n q. My irrasionaal word aangedui met 'n q met 'n streepie bo. Nou, jy sal leer wanneer ons waarskynlikheid ook gaan begin doen, dat wanneer jy wil sê iets en die ander is nie dit nie, is byvoorbeeld 'n q en alles wat nie q is nie, is q met 'n streepie. Alright, so as ek vir jou sê, hoorie, hier is 'n klomp smarties, jy, hier is soveel geel is, en dan sal soveel nie geel is. En dit is dan geel, en alles, die res is nie die ander kleur, en die res is nie geel nie. En dit is dan nou half wat ons dit nou so kan stel. Nou, rasionaal het hulle gegaan en gesê, maar oké, daar moet reëls wees om 'n sekere ding te kan klassifiseer as iets. Toe sê hulle, maar oké, om 'n rasionale getal te kan kry, gaan ek, en is ek 'n heel getal, nou wat is 'n heel getal? Dis, ons werk het met 'n z. As ek 'n heel getal gedeel deur 'n heel getal het, dan kry ek rasionale getalle. Alright, so kom ons gaan kyk, wat kry ons, wanneer ons 'n heel getal deel met 'n heel getal? Nou, die heel eerste maklike ding is wat ons gaan kry, nou, dit alles is binne in hierdie netwerk of raamwerk van reële getalle, maar hulle is ook rasionale getalle. En dit is dan nou, binne in hierdie raamwerk het ek nou heel getalle. En 'n heel getal is 'n getal wat
heel is, maar hy kan ook negatief wees, hy kan 0 wees, hy kan 1, hy kan 2, wat ook al, maar hy gaan vir ewig aan in al twee kante, maar 'n heel getal is negatief of positief, maar hy is heel. Daar is nie decimale goeters by nie, dis 2 of 3 of min 8 of min 10. Alright, so dis reëel, want dit kry ek, deur te sê byvoorbeeld min 10 gedeel deur 2, dis 'n heel getal, gedeel deur 'n heel getal, geef vir my min 5. Geef my 'n heel getal. So dis die eerste ding wat ek kry wanneer ek 'n heel getal deur 'n heel getal kry. Maar dan het hulle gesê maar ons kan dit nog steeds, ons kan dit bietjie anders ter ook klassifiseer. En ons klassifiseer die ander nou as telgetalle. Alright nou, 'n telgetal en dis nou wat ons hiervan werk en ons gaan werk met hierdie getalle is wanneer ek iets wil meet, wanneer ek iets wil meet byvoorbeeld op 'n liniaal. Ons begin nie by 1 tel nie, ons begin by 0. En dit is dan nou wat 'n telgetalle. Jou telgetalle is alles is dis nog steeds heel getalle, maar is getalle wat begin by 0. So ek het so my telgetal en dit is 'n met 'n 0, want ons begin by 0 en dan is dit heel getalle wat verder gaan. Onthou, hy val binne in die heel getalle raamwerk nog. So dit is alles heel getalle maar hy begin by 0. En toe sê hulle, ja, maar dan moet ons natuurlike getalle ook hê. Nou, natuurlike getalle is, hoe tel jy skape? Wel, jy tel die skape mos 1, 2, 3 ensovoorts, maar is als heel getalle. Jy tel die 1 en 3 kwart skaap, 3 en 4, dus ensovoorts. Nee, dis 1, 2, 3, 4. En dit is dan nou natuurlike getalle. So, as ek vir jou sê, wat is 3? Wel, 3 is een natuurlike getal, maar is ook 'n telgetal, dis ook 'n heel getal, en is ook rasionaal en reëel. So dit behoort aan 5 kategorieë. Dis dieselfde om te sê, ek is 'n onderwyser, ek is Afrikaans, ek is 'n Suid-Afrikaner, ek is 'n Wes-Kaapenaar, en so voort. So ek voldoen aan al hierdie goeters. So dit is dan nou wat dit behels. Maar wat van as ek nou ewe skielik ook gaan en ek sê wat is 10 gedeel deur 3? Want 10 gedeel deur 3 is nog steeds 'n heel getal gedeel deur 'n heel getal. Dan kry ek 0,33333. So wat ook tel as rasionale getalle en ek gaan dit net hier by sit. Ons kan dit soos of kom ons vat net eers hierdie nie reël weg. Ons sit so 'n blokkie by. So desimale wat 'n patroon het, wat aanhou vir ewig met 'n patroon, is ook 'n rasionale getal. Alraai, dis belangrik om te weet. En dan ook, wat van 3 gedeel deur 10? O, dis 0,3, hy stop. En as ek dit het, dan het ek ewe skielik, het ek, of is ek byvoorbeeld 7 gedeel deur 5? 1,4. Jy weet, 1,4, hy stop. So, desimale wat stop, of desimale wat 'n patroon het, maar aanhou, repeteer, wat aanhou vir ewig, is rasionale getalle. Dis soos 0,236, 236, 236, 236, dit is 'n rasionale getal. Hy het 'n patroon en hy hou aan vir ewig. Of 'n desimaal wat 'n einde het, is ook rasionaal. So, wat is irrasionaal? Wat het ons nou nog nie gecover nie? Wat is nie hier nie? Want onthou, irrasionaal is alles wat nie hier is nie. En die enigste ding wat ons nie gedoen het nie, is desimale wat aanhou vir ewig sonder 'n patroon. So dit sal wees soos 2,346 7,2,1,0,3,4. Ja, daar moet geen patroon wees nie. En dit hou aan vir ewig. En wat is die mees bekendste irrasionale getal wat ons ken? Yes, pi. Pi is jou mees bekendste irrasionale getal, want hy hou aan vir ewig en ewig en ewig, sonder dat daar 'n patroon is wat herhaal. En nou is die ding, is hoe genereer ek 'n irrasionale getal? Want ons weet hoe om rasionale getalle hoe kan mens amper sê, te vervaardig deur 'n heel getal te deel deur 'n heel getal. So wat moet ek doen om nie, om irrasionale getalle, kan mens amper sê, te vervaardig? En dit is om 'n nie vierkantsgetal onder 'n vierkantswortel te sit. En dit is
En dit is byvoorbeeld die vierkantswortel van 5. Of 'n nie derde mag onder 'n derde magsgetal onder 'n derde magswortel te sit. En dit is ook soos derde magswortel van 5. Alright, so dan vervaardig jy irrasionale getalle. En dit is jou getalle stelsel. Nou dan is daar ook, en ek gaan dit net vinnig genoem, jou imaginêre getalle, daai imaginary getal, wat deel van die getalle stelsel, jy kry real en nie real. Nou daai nie real, hoe, wat is dit? Nou, 'n nie reële getal is hierdie, wanneer ek 'n min onder 'n vierkantswortel het. En die rede hoekom dit hoe kan mens amper sê, nie bestaan nie, is want die vierkantswortel van minus 4 is wat mal wat. So onthou, die vierkantswortel, en ons gaan dit meer doen wanneer ons eksponente doen, dan sal ek weer daaraan raak, maar 'n vierkantswortel vra vir jou, wat mal wat gee vir my minus 4? Maar het moet die selle ding wees. Wat mal het self gee die selle ding? En jy kan sê min 2 mal min 2, en dit gee vir my 'n plus 4. So daar is niks wat jy kan maal om die min 4 vir jou te kry nie, maar ons kan nog steeds skryf, wat mal wat gee vir my min 4, maar daar is nie 'n antwoord amper half op hierdie vraag nie, en in verdere wiskunde, wanneer jy dit gaan swat en so, sal jy bietjie meer, of gaan YouTube bietjie en vind bietjie meer uit, ek sal 'n paar links stuur van oulike video's, wat handel oor hierdie imaginary getal, jy kan dit skryf en als, en ouens het dit al gebruik om probleme op te los met die werklikheid. So dit is hoe interessant wiskunde regtig kan wees. So ek wou net so vinnig raak aan hierdie nie reële getalle, so dat jy net weet daar is so iets soos nie reële getalle, maar jy moet net seker maak jy weet alles van reële getalle, veral telgetalle, wat ons nou 'n klomp metodes gaan mee behandel. So ek hoop ek sien jou in die volgende video.